Goeiemôre vriende, is die begin van 'n nuwe week. Dis Maandag 24 Maart 2025. Ek hoop julle het 'n wonderlike week wat voor julle uitstrek. Ek hoop julle het sommer 'n lekker naweek gehad waarna julle kan ontspan. Here, baie dankie dat U inderdaad die een is wat deur die valleie van hierdie wêreld met ons stap. Dankie Here, dat maak nie saak waar ons is nie, U by ons is. Al gaan ons deur 'n dal van doodskade wees, sê die psalmdigter, is U by ons. Staan U vir ons by, help U vir ons. Dankie Here dat ons dit kan weet en dat ons absoluut daarop kan staatmaak. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. So ek sê, vir Spreuke is vir my verskriklik interessant, vriende. Ek dink hy spreek basies omtrent alles aan wat jy aan kan dink, né? Van regerings tot individue, mans spreek hy aan, vrouens spreek hy aan, kinders spreek hy aan, ouers spreek hy aan. Hy spreek omtrent alles aan. Dit is wat vir my so wonderlik is oor hierdie Spreukeboek. Weer vir julle so 2 sê en dan by een stil staan. Hy sê die volgende. Hy sê die dwaase mond is sy ondergang, sy eie woorde is 'n dodelike struik. En dan kom sê hy hierso die volgende vriende, hy sê een wat nalatig is met sy werk en een wat alles afbreek is tweelingbroers, né? Een wat nalatig is met sy werk en een wat alles afbreek is tweelingbroers. En dan wil ek by julle stil staan by vers 10 vir 'n wyle. Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die regverdige vind daarin skuilings. Nou, is interessant as ons gou blaai hier na Psalm 1 toe. Vriende, dan kom sê Psalm 1 die volgende. Hy sê: Waarlik die Here lei die regverdiges op hulle pad. Waarlik die Here lei die regverdiges op hulle pad. Hoekom lei die Here hulle regverdiges op die pad, sê die psalmdigter vir ons, want ons sê, die naam van die Here is 'n sterk vesting. Wat kom sê hy hierso? Hy sê, dit gaan goed met die mens. Dit gaan goed met die mens, wat in die woord van die Here sy vreugde vind. Dit dag en nag oordink. Dit dag en nag oordink. Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die oomblik wanneer ek en jy, liewe vriende, die woord van die Here dag en nag oordink, raak dit 'n sterk vesting vir ons. Raak dit iets, liewe vriende, wat ons rigtingwyser raak in die wêreld. Raak dit vir ons, liewe vriende, wanneer ons die Here se woord bestudeer en sê, Vader, voor U alleen buig ons. Nee? Amper soos Daniel en sy vriende daai tyd gesê het, ons sal voor hierdie beeld nie buig nie. Daar's net een God voor wie ons buig, en die God voor wie ons buig is die lewende God wat die hemel en die aarde gemaak het. Nee. Dis 'n regverdig. Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die regverdige vind daarin skuilings. Die regverdige vind daarin skuilings, liewe vriende, omdat hy in die woorde van die Here sy vreugde vind, omdat hy dit dag en nag oordink, en omdat hy vir die Here vra, Here, wil U nie vir my lei nie, wil U nie vir my begelei nie. Wat ons eintlik so Christus by stil gestaan het om te sê, die selfsugtige mens lewe net vir homself. Hy verwerp alle oorlegbreking. Die dwaas stel nie belang in insig nie, hy wil net sy eie opinie bekend maak. Die regverdige nie, liewe vriende, die regverdige stel nie daarin belang nie. Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die regverdige wil gaan oor, Here, wat wil U hê moet ek doen? Here, ek wil U woord dag en nag oordink. Here, wys U vir my die pad. Here, ek wil U volg. Ek wil U volg. En vriende, dan kom sê hy so in 'n vorige gedeelte in Spreuke 6:17 sê hy, dit is die Here wat die gesindheid toets. Die Here weet wanneer ek en jy, liewe vriende, om aan pad. Die Here weet wanneer ek en jy in hierdie verhouding met hom staan en wil staan. En wanneer ek en jy kom vra of dit goed of sleg, van Here, lei U vir ons. Here, gaan U voor. Dan doen die Here dit. Dan is die naam van die Here 'n sterk vesting. Vriende, mense wat hulle gedienstig stel onder God, mense wat God wil dien, Jesus wil dien, die Heilige Gees wil dien. Liewe vriende, is ook daar om ander mense te dien. Maar wanneer jy jouself dien, wanneer jy jou eie behoeftes dien, wanneer jy jou eie stem dien, wanneer jy jou eie arrogansie dien,
dan is jy eintlik in jou chops. Net vers 12 staan homself, hy sê, op selfverheffing volg ineenstorting, op nederigheid volg eer. Op nederigheid volg eer, né? Wanneer jy nederig is, beteken jy buig voor God. Dit beteken jy sê, Here, laat U wil geskied in my lewe. Nie my wil nie, Here, maar U wil geskied in die lewe, soos in die hemel net so op die aarde, sê die Onse Vader gebed vir ons. Dis wanneer jy in nederigheid voor God buig. Maar wanneer jy dink, jy is dan nou net die persoon, dan buig jy nie vir hom, ja, doen jy jou eie ding, jy stel net belang in jou eie opinie, gaan net oor jou eie begeertes, jou eie behoeftes, jou eie stem. Maar wanneer ek en jy, liewe vriende, in nederigheid voor die almagtige God buig en kniel, daarin lê ons sterkvesting en die regverdige vind daarin 'n skuiling. Dis waar ons skuiling is, liewe vriende. En hier om by die Here te wees in die naam van die Here. En weer eens na ons land toe, mag die leiers tot insig te kom, liewe vriende. Mag hierdie leiers eintlik tot bekering begin kom, om te besef, dit is waar dit alles lê. Dit begin en eindig by die naam van die Here God. Hy's 'n sterk vesting en daarin vind die regverdige skuiling. Anders gaan dit maar net oor jou eie belange. Mag ek en jy in hierdie lewende verhouding met God en met Jesus Christus en met die Heilige Gees toelaat dat die Gees ons begelei om vir ons te wys wat ons elke dag moet doen. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Christus se genade ervaar, Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.